Die somer het verbygegaan en dit het eers herfs geword en toe winter. Een oggend het die eerste groot sneeuvlokkies geval. Dit het die hele dag en die hele nag lank gesneeu. En toe Heidi die volgende oggend opstaan, was alles wit. Soos die vorige jaar het sy weer gereeld uitgegaan om die wilde diere te voer. Sy het nie haar vriende van verlede winter vergeet nie. Heidi, hoekom grawe jy so diep gat? Dis 'n geheim, ek kan oupa nog nie vertel nie. Sjoe, ek's warm. Daar sê ek dink hy's nou diep genoeg. Dit lyk goed. 'n Mens kan nou niks meer sien nie. Niemand sal dit raak kom sien. nou, vertel my wat jy besig is om te doen. Oupa sal nog sien. Kom Josef, kom hier na toe. Hier sê ek, jy bo op die heuwel. Kom hier na toe, man. Kom nog nader. Toe, kom nader, man. Wat is dit dan? Wie jy wat, jy's vreeslik vervelig. Ag. Kom ons kyk of ons jou tog nie aan die loop kan kry nie. Toe kom nou Josef vang. No. Jy is nog verveliger as wat ek gedink het. Het jou lekker uitoorlê. Josef is slimmer as wat jy gedink het. Ag, hy's nie slim nie. Hy het maar net 'n goeie neus, oupa. Daar kom Pieter. Hallo Heidi. Maak gou, jong. Die keer gaan dit werk. Hy het niks agtergekom nie, oupa. Goed, ek hou vir jou duim vas. Ek wil graag sy gesig sien. Ek het 'n verrassing vir jou. Regtig? Ag, wys my toe. En wat is dit? Ek sien niks nie. Wat is dit? Jy moet soek. Hoekom lyk jy dan skielik so bek af? Ek is nie. Ek is nie bek af nie. Ek het net gedink jy sou nuuskieriger wees, nie net so dom rond staan nie. Ek het 'n steenbok gesien, jy sou van hom gehou het. Regtig, 'n steenbok hier onder. Dink jy is nog daar iewers? Kom ons gaan soek hom toe. Oh, nee. Hoe lui die spreekwoord, as jy vir iemand anders 'n gat grawe, val jy self daarin. Haha, was dit die verrassing gewees? Kom jy saam, ons kan toe op die sleer ry. Ja, mag ek maar, oupa? Nou maar goed, waarom nie? Dankie oom U. O, amper vergeet. Die onderwyser het gesê ek moenie vergeet om hierdie vir hom te gee nie. Totsiens, oupa. Gaan ons! Sorg jy by die huis is voor dit donker word. Ja, goed, oupa.
Dit was 'n belangrike brief wat die onderwyser uit Durflieg gestuur het. Hy het uitgereken hoe oud Heidi nou al moet wees, en toe het hy in Almuur geskryf dat dit tyd is dat Heidi skool toe moet gaan, sodat sy kan leer lees en skryf. Daar is die kind weer, is Heidi, ek herken haar stem. Nee, Pieter, maar nie met Stefanie nie. Hulle klink so goed. 7, 18. Ek kom! Ek weet waar jy is! Maar dis 'n mooi klok. Nou weet ek. Hi. Ek het jou gekry, jy's aan. Hi, kykie Pieter. Wie se klok is dit nie? Ag, ek dink dit was my pa se. Hy was op ons eerste bokwagter nes ek. Dink jy ons sal iets hiermee kan doen? Miskien kan ons dit volgende somer om Snoekie se nek hang. Oh, kyk daar. Pieter, dink jy ons kan die klok om sy nek hang? Dis nog baie lekkerder. Ja. Ons het al te ver gery. Maak nie saak nie. Ons moet teruggaan voor dit donker word. Daar durf jy al man. Luister, ons kan die klokke hoor. Ja, jy's reg. Wie jy wat, ek het 'n plan. Wat dink jy daarvan as ons tot onderry dan gaan kuier ons vir Snoekie? Nee man, Hoekom hoor ek altyd dieselfde antwoord as ek jou iets vra? omdat jy altyd dieselfde dom goed vra natuurlik. Ons kan nie nou soontoe ry nie as jy laat by die huis aankom, sal jy nie môre weer saam gaan nie. Ek wil haar sien. Dit gaan goed met haar, Heidi. Sy staan in die stal en slaap. Toe nou kom. Nee, kom nie saam met jou nie, jy kom saam met my. Heidi, wag vir my. Toe nou klim op. Jy's nog gawer as wat ek gedink het. Baie dankie. Nee, wat vertel jy my? Wat was dit? Was dit nie Heidi nie? Natuurlik was dit sy. Ek is seker is daai Pietrok. Wat soek die twee dan hier in die dorp in die middel van die winter? Nou toe, hier is ons. Is dit haar stal? Dink jy sy sal ons nog herken, Pieter? Ag, hoekom nie? Kom gaan. Dit is so donker. Sjoe, maar jy het my laat skrik. Heidi, ek het jou gekry. Waar?
is jy? Snoekie, raai wie's hier? Ag, Snoekie. Ek het so na jou verlang. Ag, Snoekie. Jy kom ons sien dit gaan goed met haar of dink jy word sleg behandel? Maar jy het nog steeds nie regtig groot geword nie. Gee jy daarom genoeg melk? Laat ek 'n bietjie sien, Snoekie. Dis lekker. Beloof jy my dat jy sal groot word? As ons mekaar in die lente weer sien, moet jy baie groter wees. Moenie. Ek dink nie jy sal dit ooit afleer nie. Jy weet ek hou nie daarvan nie, Snoekie, want dit kill my. Jy moenie kwaad wees dat ek niks vir jou saamgebring het nie, Snoekie, maar volg Sê nou tot ziens jongens, moet huis toe gaan, die berg is baie styl. Goeiemiddag, onthou oom my nog? Maar natuurlik, Heidi. Wie kan jou nou vergeet? Sê my, vir wie jy nou eintlik omkeer, vir my of vir die bok? Ons wil maar net kom kyk hoe dit met haar gaan. Het jy haar nie gesien nie? Sy is gesond en tevrede en gee goeie melk. En dit het ek aan julle te danke. Gaan hom maar hou. Moenie sulke dom vrae vra nie. Totsiens, Snoekie, ons sien mekaar gou weer. Pas daar asseblief goed op. Maar Totsiens, natuurlik, oom. moet julle nie bekommer nie. Ek sal haar goed oppas. Dankie oom. 'n Sneeubalgeveg. Ek wil saam speel. Ek kan dit ook doen. Eina, dit was seer. Nou sal ek jou wys. Wat so? Nou kom myne. Wag, ek kom saam. Ek wil saam speel. Ai! Hier kom 'n bom. Nou sal julle Wat soek sy hier? Heidi, kom tog nou man, dit is al laat. En nou, hoekom het julle opgehou? Het julle vasgevries of wat is fout? Haai, sê my, is jy die Heidi wat daar bo by Alm U bly? Ja, natuurlik is dit ek. Ja, sy. En hoekom kom jy dan nie skot as hier onder is nie? Ek, hoekom? Die onderwyser het tog 'n brief saam met jou gestuur. Jy het dit seker iewers verloor. Nee, ek het dit nie verloor nie. Nee, jy het dit nie verloor nie, maar wat moet ek in die skool kom maak? Hoor julle dit? Wow. Sê my, was jy ooit in 'n skool? Nee, ongelukkig nie. Hoekom ongelukkig? Jy kan bly wees dat jy nie skool toe hoef te gaan nie. Het jy geweet wat in die brief staan? Nee, dit was toegeplak. My oupa het my glad niks gesê van skool toe gaan nie. Dis ook geen wonder nie. Hy's mos nie heeltemal reg in sy Dis kop. Trek dit terug. Huh? Ek sê trek dit terug. Hoekom moet ek? Almal sê dit tog. Hy bly daar bo in die berg en is van looitjie getik. Dis ook geen wonder nie. Hy leef heeltemal alleen daar bo. Hy wil niks met iemand te doen hê nie. Dan word mens so. Hy, ek het nie geweet nie. Snaaks? Ek dink jy lyk ook 'n bietjie snaaks. Heidi, Sê jy vir ons 'n bietjie die alfabet op toe? wat is die alfabet? Huh? Is die alfabet iets snaaks? Die alfabet is nie, maar jy is. Luister nou mooi, as jy nog nooit die alfabet gehoor het nie, sal ons dit vir jou leer. Luister nou. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R. Oh, wag. Is jy miskien nou 'n onderwyser? Jy maak ook foute. Dit klink mooi, maar waarvoor kan mense dit gebruik? Huh? Sê my toe. Dit lyk
asof jy niks weet nie. Dis tyd dat jy moet skool toe kom. Ek kan bokke melk en dit beter doen as julle almal saam. Almal in die dorp kan bokke melk. Ek kan fluit ook. Huh? Iemand wat so dom is soos jy het ek nog nooit gesien nie. Hulle behoort jou op 'n skou te sit. Ek dink jy moet skool toe gaan. Jy is so snaaks met my. Hoekom het hulle my uitgelag? Wat het ek verkeerd gedoen, Pieter? Ag, wat gemens behoort skool toe te gaan. Hulle leer jou net vervelige goed, glo my. Wag 'n bietjie. Nou kan jy my die alfabet leer, Pieter. Begin maar toe. Wat moet ek jou die alfabet leer? Ja, Ek weet nie. moet tog nie so draai nie. Begin nou. A B C D E F G Gaan aan. G. Hoe gaan dit verder? Weet jy dan nie? G. Ag, vir wat? Niemand het die alfabet nodig nie. Ons het dit buitendien nog nooit vir die bokke nodig gehad nie, het ons. Dan's ek nie die enigste een wat dit nie ken nie. Kom ons gaan huis toe. Waar bly die twee so lank? Maar wat vertel jy my nou? Ek glo nie die ouma was nog altyd so beleefd nie. Dit glo ek. Alles wat Wat is nou aan die gang waarvan ek niks Hy weet is nie? seker reg. Die onderwyser het 'n brief aan AMU geskryf. Dit kon hom maar gelos het. U lees toch nooit Die nie? keer sal hy dit moet lees of hy daarvan hou of nie. Hy gaan nie verbykom nie. Hy, jy maak my nou nuuskierig. Het jy dit gelees? Wat staan daar en sê my? Natuurlik weet ek. Hy moet vir hy die skool toe stuur, maar hy sal wel weer aan 'n verskoning. My seun sê sy ken nog nie eers die alfabet nie. Nie eers die alfabet nie. Ek is oortuig daarvan dat sy nog nie eers regs van links kan onderskei nie. Nou ja, julle weet wat die gevolg daarvan gaan wees. Dit gaan sleg eindig want ek het haar ook nog nie een Sondag in die kerk gesien nie, Jy weet kan nie die kind daarvoor blameer nie. Die ou man gaan ook nog nooit kerk toe nie. Hoe moet die kind nou weet sy moet kerk toe gaan? Die ou man weet ook van niks beter nie. Ek wonder of sy ooit Saterdag bad. My seun word elke Saterdag gebad en met seep afgeskop of hy nou wil of nie. Nee, ek weet nie. Ek weet glad nie. Miskien het sy luise. Ja, dit kan ook wees, maar ek glo dit nie. My seun het haar vandag gesien en hy sê sy's 'n baie mooi meisie en my seun weet waarvan hy praat. Daarom is dit nog belangriker dat sy skool toe gaan. Ja, maar hy wil mos nie na ons luister nie, die ou man. Ek het my nog nie een keer gegoed nie. Nou die dag het ek self vir hom gewink. Dit kan jy van hom verwag, ja. Hy maak altyd asof hy mense nie raak sien nie. Onder die praat nog so maar. Ek kan nie van hulle na ons luister nie. Hy is regtig pleis. Nogtans moet hy kan skool toe stuur. Oupa, ek is terug. Uiteindelik. Ek was in Durflee om vir Snoekie te gaan kuier. Hier's ek, oupa. Jy's baie laat. Ek het al my jas gaan aantrek om na jou te gaan soek. Ek was by Snoekie. Dit gaan goed met haar en hy gaan haar nie meer verkoop nie. Ek is bly om dit te hoor. Ja, en weet oupa wat sy gee nog al die tyd melk. Dis lekker. My hand is yskat. Wys my die brief. Onder in die dorp sê die mense oupa het 'n brief gekry. Nou moet ek skool toe gaan. Dan weet jy al reeds daarvan. Wat's fout? Hoekom is oupa nou kwaad? Hoekom het oupa my niks van die skool gesê nie? Omdat ek nie gedink het dis reg nie. Was oupa nooit in die skool nie? Ja, ek was, maar hierdie skool is onder in Durflee en dis 'n ander saak. Maar daar is mos nie 'n ander skool nie en ek moet tog skool toe gaan, oupa. Jy gaan nie. Genoeg. Ek wil nie meer hoor nie. Hoekom dan? Hoekom? Dit is 'n mors van tyd om skool toe te gaan. Daar leer hulle die kinders om te lees en skryf, maar hulle bederf hulle net.
Hulle vergeet om die kinders te leer dat daar belangriker dinge in die lewe is as letters en syfers. Hulle wys ons die wêreld in boeke en weet nie hoe mooi dit regtig is nie. Maar jy sien dit nog. Ag, oupa. Dan moet oupa my leer lees en skryf. Oupa was mos in die skool gewees. Ek gaan nou vir ons iets maak om te eet. Jy was die hele dag buite in die vars lug. Ja, ek's honger. Toe Heidi saam met haar oupa sit en aandete eet, het sy haar plan om skool toe te gaan heeltemal vergeet. Sy vertel hom wat sy die dag alles gedoen het. Van Snoekie, van die melk wat Snoekie gee en natuurlik ook van die sneeubalgeveg. Sy laat niks uit nie. Ook nie dat die dorpseuns haar uitgelag het nie en dat Pieter die alfabet nie ken nie. Sy vertel van die groot slee en die koeiklok en sy sê hulle het vinniger as die wind gery. Toe die sneeu smelt en dit weer lente word, hardloop Heidi en Josef weer elke dag deur die veld en beleef nuwe avonture. Op een van hierdie dae wag daar 'n verrassing op hulle. Oupa, sy gaan ver trek. 'n Vreemde man kom na hulle toe opgeklim. Iemand wat Heidi nog nooit gesien het nie. Wat kom soek hy hierbo? Hy is vriendelik met haar en hy praat lank met haar oupa. Heidi mag nie by wees toe die twee met mekaar gesels nie, en haar oupa is baie ernstig. Maar daarvan vertel ons julle volgende keer. Heidi.